daar pipperige visie? U bedoel seker pieperig groot bas. Jy kan dit weer sê. Ja, hier is nergens 'n ordentlike groot vis nie. Hier is iets baie vreemd aardig aan die gang en ek dink amper ek weet wat dit is. Dis 'n vissersboot natuurlik. Hulle vang al die vis. Hulle vang al my vis, dis wat hulle doen en ek gaan nou dadelik iets daaraan doen. Daar is die visfabriek groot bas. Kom my maatjie, ek en jy gaan op vis in melakery ingaan. E.M. Sharp. Dis seker die groot bas se kantoor, die groot bas. Dis baie maklik om reg te maak. So ja, E.M. Sharp. Dis nou my kantoor. Kom maatjie. 'N Verskoon tog. 200 kessies. Loop maar gaan soek iewers anders werk. Dis nie wat ek eintlik hier kom soek nie. Eintlik kom neem ek hierdie plek oor. Jy kom. Dis hy. Dit vir my die brief, maatjie. Aan wat dit mag aangaan? Aan wie bedoel jy? Aan wie, grootbaas? Ek kom nog daarby uit. Tik net die brief. Skus, grootbaas. Van hierdie onmiddellikheid 'n oomblik aan en hierdie inmelakery 'n nuwe bestuurder. Hy op. Wat doen jy? Ek dikteer dit ry nie eers nie en jy's besig om te tik. Dis 'n elektriese tikmasjien, die grootbaas. Oeps. Die ding doen net wat hy wil. Oeps. Ek is jammer daaroor, grootbaas. Ek het 'n beter plan. Ek sal die kantoor se sekretariële gebruik. Ek soek iemand met kwaliteit. Hallo, Basiasie. Ek weet ek gaan myself haatie voor, maar Basiasie aan suikerbekkie. Kom asseblief na my kantoor toe. Oh, hallo, jy's nie hier by ons nie. Ja, mens kan so sê. Juffrou Suikerbekkie, ek wil hê jy moet die voorman in kennis gaan stel dat produksie verdubbel moet word en onmiddellik. Oh, ek hou so baie van 'n man wat weet wat hy wil hê. En jy klink so geleerd ook. Ek het 'n visgraad. Oh, jy het dit glo. Is dit nie oulik nie? Ek gaan sommer dadelik vir die voorman sê, meneer Haai. Sê ook vir hom dat ek aan elke blikkie vis wil proe wat deur hierdie plek gaan. Goed, meneer. Ek hou so baie van 'n man wat weet wat hy wil hê. Oh, wie is daai lelike vent wat nou in die baas se kantoor sit? Dis ons nuwe baas. Hy het baie geleer. Ek het nog nooit so 'n lelike snoet gesien nie. Die ou skreeu julle. Hy het dan baie mooi tande. Ja, nee, groot baas. Dis swaar wonderlik as jy jou eie fabriek het. Hoe jy kan dit leer sê my ou maatjie. Bly by my. En jy is nou ver. Maak oop hier, julle staan voor die gereg. Ek weet hy's daar binne. Dis 'n afgryslike haai. Dis meneer Haai. Hy's baie oulik. Hy het die vreugde glimlag. Onthou tog dat ek jou in die pad steek, juffrou Suikerbekkie. O, meneer Sharp, jy's terug. Lekker vakansie gehou. Onthou nou, Katvis, bly by my en jy sal ver gaan. Jy gaan ons. Ek kom, Grootbas. Tata, meneer Haai. Ons het lekker saamgewerk, nee? Op ons groot baas, dit is die inmaakkamer. Ah, ek het jou net waar ek jou wil hê, Haai. Wag, maatie, hoekom hardloop as ons kan ry? Nee, groot baas, klim af. Kom aan, maatie, ons leef in die tegniese eeu. Word wakker. Kom, ons speel so 'n bietjie gouer met hom klaar. O, jy neem die een pad en ek neem die ander pad en ek ten is hier lang voor jou. Ek gaan aan die drukkoker beland, grootbaas. Op uit! Kutsen, laat ek hier uitkom! Ek kan die daar uitkry. Moet die help nie! Sjoe, ek hou gewoonlik van 'n stoombad, maar daai een was belagvindelik. Ek kan die daar afkry. Wat sê jy dan dat ek presies doen, man? Kom eens kyk wat doen die. Oef, vispet. Dit was 'n fout. Dit was 'n vispaai. Wow! Grootbaas, waar is die praat asseblief tog met my? Antwoord my, grootbaas. Grootbaas, is jy in daai kussie? Ag, tog, grootbaas, is jy dalk hierso? Nee, ek sit buite in die son met my vinne en speel. Kry my net hierdie blik uit, Katvis. Nee, sê my net watter blik. Geduld, groot baas, ek sal dit kry. Hoekom val dit so lank? Maak gou voor ek vergaan van kostrol. Gekoster. Klotie, toe roer jou vinne. Hey, groot baas, ek het geweet ek sal hom vroeër of later weer kry. Dit was baie later as vroeër gewees, maatie. Get right, I follow.
Dis altijd zo jammer dat je groot is wegkom. Hoe kan jij zeggen jij is mijn vriend als jij mij in zo'n knipperari kan laten belanden? Het was niet mij, het enige goed baas. Dus wat iemand gezegd, iemand ingaan op vismakerij en gooiste, is toen maar daarop ingegaan. Dat is genoeg, Katvis. Oppas net, omdat ik geef met jou op jouw snor.